Daai vorm A's en hy doopsertifikate en die enige ding wat jy by die kerkkantoor af bestel. Dienste en krag, so as jy prepaid het en jy koop prepaid, dan kom jy daar in, munisipale rekening sal ook daar in, hè. Instandhouding gaan oor as jy nou polish nodig het vir die kerk, en jy koop vir die kerk se kaart, Toiletpapier. Toiletpapier, instandhouding, alles wat jy nodig het om die kerk bietjie mooi te laat lyk aan die einde van die dag. Skryfbehoeftes, as julle nou regtig iets nodig het, soos hy boek, hy ouer boek wat so R800 kos. Skryfbehoeftes, as julle goedjies koop, gaan dit daarin, waar jy mee skryf en kan opskryf. Tansieboeke. Tansieboeke, ja, wat jy laat maak byvoorbeeld, met die kerk se naam op, jy kan dit ook doen. Dan versekering, ek hoop almal se gebou is verseker, soos ons gesê. Ja. Ons het ons Nie laat die plekkies afbrand en dan vind jy hierdie insurance. Ons het ons verseker. Ons weet dit nou. En jy moet elke maand betaal 1200, R1300. Ons is 18, 1819. Hang af waar is jy natuurlik ook. Ja, Sandton. Die kerk het 'n Sandton. plek in Bellville wat gewerk het met al die verlede met die versekering van kerkgeboue. As dit hy Alwyn Bamberger. Hy Max, hy ek weet ja. Ek weet ons is daar so. Okay. Ons werk Alexander Forbes. So elkeen moet net sorg dat die versekering klaar is. Dat jy moet elke maand betaal aan die versekering. Is dit roep iemand, ek dink net vir die gemeente is net seker maar vir hoeveel is dit verseker. Dis maar tog seker as die plek afbrand, sal jy weer die plek kan opbou en alles insit. Want jy kry 'n goedkoop versekering en dan sê hulle 500 000 bedrag jy af is 1.2 miljoen om die kerk weer van voor af op te kry. Want jy onderverseker. So betaal maar eenmaal hy geldjies en jy weet as die kerk afbrand, dan kan jy weer opbou en alles weer binne in kry. En dan is baie tricky, né? Ja. Jy betaal nou baie lekker vir hulle elke maand, maar skop hulle nou die deur af, dan vra hulle is hy 'n burglar, is hy armed response, is hy alarmstelsels in en goede. Dan het allerlei goede wat nou skielik ter sprake kom, maar jy het nou al die ander betaal. So mense moet dit by fynskryf ook maar bietjie opvolg altyd. En veral die kerke wat nie meer heininge het. Ja, hier Nee, maar Die mense wat dwars deur die kerk se jaar loop, dan is weer 'n draadjie net nee. Oh, is ons gaan nie net. Die diewe is volop onthou net. bedoel, Jy moet seker maak. Daar draai dit. is dat nie? Hulle draadloos. Het klink so radio. Dis nou al hierdie die mense kerk toe nooi nie. Hulle nooi nie die mense kerk toe. Baie gevaarlik. Hulle moet bid vir ons asseblief en donasies maak. Kom maar, ons is nie die enigste kerk nie. Die kerk met baie geld het ook hier om my te doen. Ik ben ook kerk, maar jy kerk loop met ek my ding. As dat nie 'n fence is, is dit daar 'n probleem, hoor. Ja, maar ten minste het ons armed response en ons het ten minste het ons binnekant is beskerm, so ons hulle kan buitekant steel, maar binnekant is daarom nog nie weer slagoffers gewees nie. Ons kan nie help nie. Mense steel oral in Graaff-Reinet. Right? Ja, jy moet bid vir draadloos. Right, en dan Ekskuus tog. Sê byvoorbeeld daar word 'n R600 vir instandhouding. Right, is mos nou die datum met persoon se naam. Instandhouding R600. Sê bankkoste vir R600 is byvoorbeeld sê R400 of R5. Gaan daai bedrag wat ek wil weet, daai bedrag is mos nog verskillend, die bankkoste wat betaal word vir daai bedrag, sê is R4. En dan moet jy mos nou total iewers, waar kom die total? Verstaan jy? As ek instandhouding doen in die kerk moet my betaal. Sê die kerk betaal my 600 rand, right? Die 600 rand word aan my betaal, daar is bankkoste wat wanneer ek geld moet skool betaal, wat daar is bankkoste. So daai total sê 600 rand en 606 rand. Hoe word hy bedrag byvoorbeeld ingeskryf vir jou uitgawes? Wow, ja. Die bankkoste kolom. Bankkoste wat. Elke maand het jy mos al jou transaksies. Aan die Jy het 'n einde. transaksie het Aan die sy einde. bankkoste. Ja. Korrek. Ek praat nou wat ek doen. Ek tel 'n hele maand se bankkoste bymekaar. Ja. Ek kyk hier, Gysman, wat is Gysman se, wat is broeder, suster Daniel se bankkoste, wat is dat? Ek tel almal en ek vat sê ons 300 rand, dan is my bankkoste vir September 300 rand. Total. Ja. Terwyl jy op die bank staan, sal hulle vir jou wys. As jy met die kaart betaal, is dit R4.50. En as jy 'n persoon betaal, is dit R7 en hy opbreekgoedjies. Jy kan nie transaksie, jy sien hom as transaksie, elke transaksie sal 'n bankkoste hê. Maar as jy hom tel, dan tel jy die hele maand se. Want jy gaan heeltyd sit en sê, het Joseph iets gedoen? R3. Diana het iets gedoen? R5. Rien het iets gedoen? R8. Nou moet jy hy goed gaan opbreek en kyk waar pas hy goed nou weer by mekaar. So is te veel goed hy. Ek dink op die staat op Broer daar aan die einde van elke maand of so, transaction cost is daar, dan hoef 'n mens nou nie al daai op te tel nie. Die same bedrag is daar aan die einde. Dit val onder bankkoste. So transaction cost daar by die staat of wat ook al aan die einde van elke maand. En dan is daar nog ander. Absa, né? Admin koste en sulke koste. Dis Absa. Absa. Absa doen dit. Absa. FNB dit. Ja, Ja. almal die banke Standard Bank sal doen dit dit doen. nie. Standard Bank doen dit nie. O, So jy moet self optel. Ja. Moet jy optel? Standard Bank doen dit. O nee, ek praat van Absa en so. Want ek weet ek moet elke maand transaksies tel vir bank. Ai tog. Plus jou diensfooi. Ja, jou diensfooi is- Diensfooi. Ja, hy goed, dit niks met jou transaksies. Ja. Ja, 3 of 4. Ja, as goed wat Standard mos maar. Ah, as goed Standard. wat wet kry en as goed wat nie wet kry. Ja. Ja, Dis wat daar gebeur. stem saam. Hoe kan ek net luister, gebruik almal EFT of is daar mense kaart? Ons Kaart EFT gebruik ons by twee ATM. Vir geld te onttrek of Om te stuur met aan jou beneficiaries by ons. Nie in hierdie op die computer. Ek doen dit buite by die ATM. Ai, Ja, dat is lang weer. Met die kaart. Huh? By die kaart, ja. Hulle is mos gelei as beneficiaries. So Ah. 4 iets so. Ja, jy doen dit op jou laptop. Nee, ons het nog nie daai. Die suster gaan net bank toe. dan Bank doen toe, jy jy gaan bank toe dan. Op die doen dit by ATM kan jy die dit ATM. ook doen. As jy nie 'n laptop gebruik nie. Ja, ek doen dit op die foon. Kan suster onttrek. Ja. Op by kaart. Ja. Nee, ons onttrek jou by kaart. Wow. So jy het nie toegang tot die geld dat jy. Nee, So jy gebruik hom net vir net vir transaksies. EFT's. Net vir Net vir EFT's. EFT's. O, man, ek Ja. kan nog net bevrees as die bankkaart wegraak En maar wat ken maak- die nommer. O nee. Dan is As het jy nou- in die kerk se geld. As die ringsitting nou in Steytlerville is, hoe doen julle aankope? Nee, maar ons het niks aangekoop nou nie. Sê hulle koop. Nee, maar sê nou die ringsitting is daar, maar jy mos nog gaan Voorbeeld. kos koop by UC. O, Voorbeeld. oké. Voorbeeld. O nee, ons doen so, ons werk deur die Wat wil jy? winkels. Ons gaan vat al ons goed by 'n Ah. spesifieke winkel. Ah. Sien meneer, Ek het ons reël dit ewe wat ons nodig het en Maar na die reis, nog gee hulle ons 'n account. Oh. Ons hy persoon. Julle swipe glad hierdie kaart nie. Swipe. Okay. Dis Nee, ons Kan nie swipe swipe niks. nie. Ons Julle swipe kry nie niks. e-bucks nie. Nee, ons Maar dis iets goed tog as. Is nogal my vriende Dit is 'n goeie ja. ding, maar dit kan ook 'n slegte ding wees. Ah, Want dan gaan jy vat, jy gaan aan met alles collect en dan betaal. As jy nou prepaid nodig het, hoe maak jy nou met julle prepaid? ons Krag. krag. Ons het 'n klein kas. Ons gebruik Hoor jy? Klein kas. Dis nog 'n probleem. Dis nog 'n probleem. Petty cash. Weet jy, R100. Dit werk ook, dit kan werk. Yes, dit werk. Ja, R100. Ons moet die susters omstandighede verstaan. Ja, Maar kyk. die Suster bly. Ja. Ja. Die dorp is nie van so af wat jy nou sekere goede kan doen nie. Ja, is 'n robot. Sy sê die een van ook 'n kort Ja. in terme tot toegang tot geld. Ja. Easy. So sy wil ander ways maniere vind wat sy daar is. Ja, guys. Alhoewel dit is soos die broer sê, is rooi ligte, is red flags in terme van petty cash. Maar nie daar. So, maar Nie daar. Julle omstandighede veroorsaak dat julle nog maar En het was so. nog nie baie nie. Meneer, hier is wat ons doen hè. Wat women toe women nie mos vir die verslae wat ons sien. Ons kyk ons kontant net, jy weet, by die bank as jy jou geld gaan deposit, ons kan mos nie meer 5 sente en 10 sente. Ja. Ons rondom af, en dan miskien 'n 50 Af sent rondom. wat daar oor is, van hy Sondagse offers, en ons hom in die kleinkas, nou, nou dit mos op. Nou dit miskien 'n R20 vir die 2 weke, daarmee gaan koop ek Klein geld. Verslag, ek het 'n spesiale template vir dit. Elke Sondag se kleinkas wat inkom saam met die offers, word neergeskryf in my template. Ek het 'n templatekie vir dit. En ek het dit voor by die kerkraad. Is so. Dit is die maand se kleinkasgeld. Dit is gekoop 'n toiletrolletjie of 'n dit. Maar vir ons om nou 'n kaart te gaan swipe vir 'n santie. Is klomp Vir ons te doen. vir 'n toiletrol. Ek verstaan, ek verstaan. Ja, nee, die omstandighede. Ja. Ja, guys. Dit is kry. Maar elkeen as jy son as jy 'n kaart het, as jy son jy weet. Ek sê altyd as die kassier die kaart het, Is so. dis waarvoor ons maak ons so daar meer met Josef die kassier. Om ja, gaat nie waar, gaat nie waar. Hy het dit vreeslik lekker. Nee meneer, dit Ja, dis lekker aan die geld. Dis dan wat goed wees as daar 'n kaart is. Nie kan Die een wat verantwoordelik is vir die kaart. En jy moet check of hy een wat die kaart het. Moenie eers wanneer jy oor 'n jaar uitvind die kerk het dan nog nie 'n sent nie. Nou wil jy sê, "Ja, hierdie Joos is te laat." Hy het Dis waarom het noodsaaklik is dat ons by elke kerkraadsvergadering sorg dat die bankstaatjie lê, dat jy kan sien as ek sê as R1000 in die kaart in die rekening, dat die bankstaat die lê, dat die bank ook sê, hier is R10,000 in die kaart in die rekening. Nee meneer, dis hoe ek verslag doen. Ek het my Dis net maklik. En ek het my bankstate gemaak. Daniel. Bankstate lê daar voor bo, meneer, dat jy kan sien. Dis die laaste bankstaat. Soveel is daar so balance en daar is geld. Al die bankstate is almal. Dis hoe dit behoort. Ja. Ja, is dit wel eens gesond. Ja. Maar Prophet Joos man, ons almal hier so is dieselfde ingelig en voorbereid nie. So van ons het ook 'n bietjie leiding nodig. Ek dink die vergadering raak 'n bietjie weg met van ons 'n bietjie leiding nodig het. Maar ek gaan mos nou op die vorm aankom, ek weet nie Ja, nou ons gaan kwart ook kom, jongens. Ons voor gaan maar nie- 9:45 in. Ek wil net Broer Joos bedank al klaar vir die, want vir my, ek weet wat ons graag wou hê, né, en wat ons wil bereik. Maar die is belangrik oor hoe ons moet ons praat oor vinbeleid en so aan. Die is belangrik. Ek doen dit so, daai een doen dit so. So u het ruimte geskep vandag vir ons om te kan sê in die sakkies baie maak ons so. In Peerston maak ons so, in Graaff-Reinet sonder drade. Die punt is in die sit maak ons so. Die punt is dankie vir almal wat at least probeer om God se koninkryk hierdie kassier weer te laat kom. Sorry, oranje. Meneer, kan ek net gou nog ietsie noem, nee, wat ek ook doen net, dominee, ek het 'n spesiale boek waar ek al my uitgawes, kyk as jy mos self EFT. Sê net gou vir my, hou jy nog skoon? Nee, Kom so af. Ek het, ja, dis nie, dit het ook skoon ook te doen, ek het ook maar, ek het geleer by die, ek het, op die FDB was, het ek baie geleer oor die finansies gedoen, maar in elk geval, 'n spesiale boek het ons, né, waar ek my uitgawes, as ek nou R300 vir dit, dan gaan skryf ek in hy boek se kolom op die 80ste van die 10de maand, as ek R300 in hy geld het gegaan vir XYZ. Het 'n spesiale boek waar dit alles neerskryf op. So jy kan as jy boeke gedoen dan kan jy boeke mos hoor hierso, waarvoor was die 150? En dit staan mos nog nie daar nie. Dan kan jy jou boek wys. Dit nommer dit en dit, die uitgawe was vir dit. Ja. Vra maar dit. Wag maar by. Net die sister, XYZ. Ons is by Maar dat neem nie is by Topse. En jy wou sê dit is Ja. Die standaard wat ons hier neersit vandag is hierdie kolomme, is die belangrike kolomme. Dis die standaard kolomme. So as ons nou niks weet nie, dan weet ons net altyd hier sit ons Colenso Lentfooi in, hier sit ons die amptenare se geld in. Ons moet die datum insit, ons moet die besonderhede skryf. So dis die belangrike ding en so gaan ons af in die kolom. En as ons nie weet nie, nou is Suster Dina mos hier langs aan op sluiter Suster Daniels. Nou kan ek mos sê help of weer vir my, ek het nou vergeet daai dag. Hoe maak julle met die pos en die telefoon dat is net hierdie gebruik as 'n stater. Korrek. En dan dit is die main menu is wat ons gaan toepas in ons gemeentes in. Ja, want ek sukkel nog met die maar probeer om dit klaar is, solank dit weer daar is. Ja. Ja, die basic. Kom ons gaan in die lyn verder. Nee. Vrouebediening. Hulle kom allemaal stil, mannebediening. Jeugdbediening. Sondagsskool. Sondagsskool het ons 'n uitgawe. Die praatjies wat ons elke jaar hou. Die koor, as die koor geld het en hulle wil iets gebruik, uitgawe, sinodale offers, dis kerkkantoor toe, sinodale kollekte kom as inkomste, sinodale offers is die R8. Ja. R8 per lidmaat. Ja. R8 per lidmaat wat ons eintlik elke jaar aan die kerkkantoor moet betaal. Ja. Dis waar hy heffings. Ja. Hy heffings inkom van die kerk, van Belhar kantoor af inkom. Ja. En dis 'n kopseer. As daar niks vir 5 jaar is, dan is ons vir 5 jaar nog nooit ons vorm A's ingestuur waarop ons gaan net ook op die voorkant waar vir jou gesê word hoeveel belydende lidmate het jy. As jy onder 500 000 rand per jaar bymekaar maak jou inkomste is, dan betaal elkeen 8 rand. As jy 100 lidmate het, dan betaal jy 808 rand. Dis 800 rand. Dis 'n sinodale offers. Sinodale kollekte, ons het net ook gepraat van hy staan die tweede kollekte by die deur. Dis die sinodale kollekte. As dit daar oop is elke jaar, ha, en jy by die deur kollek, dan moet ons gaan kyk waar is hy geld. En hy geld moet ook by hulle kantoor toe gaan elke jaar. Ja. Ek dink is 'n baie belangrike punt was waar ons nou is Joos. Offers en kollektes is verskillend. Die teksies moet ons nou maar hier moet ons saamvat. Want die offers is jou gemeente se verpligting tot die kantoor. Die offers is die kollektes is wat jou gemeente weer gee ter wille van die, kom ons sê maar die barmhartigheid in die breë in. So die kollekte en die offers, en ek dink op 'n stadium met Rietbron, een van die twee te veel oorbetaal, dus hulle 14 000 rand in die krediet by die offerskant. So daar hulle altyd is kollektes wat hulle het die kollektes gebruik en toe het hulle dit terugsit as offers en toe het hy goed, het hom nie besonder gelukkig opgetel toe hy die boeke van die gemeente gedoen het. Ja. Daar was een so getel, was hy net soos 20 000 rand. Ja, ja. Maar daar geleer. En jy kry nie geld terug by hy mense nie. Ja. Ons kerkkantoor. Ja. Jy kan maar wat doen. Hy geld wat daar is, gaan leider sê, ons gaan jou die volgende klomp jare iets so. Ek wil nog net iets absoluut seker maak, nee, die diens offers, is dit die levies, Ja, die die levies. Ja. Dis die levies. En die kollektes, hy wat ons sê, 'n spesiale kollekte Ja. met die deur, Ja. elke hoek ook al. Dis hy, ja. Dan die ringsleges, soos ringsitting en ringsheffing, hy 500 rand wat julle nie wil betaal nie. So as daar nou nie 500 rand in jou kolom is nie, dan weet jy mos jy skuld hier. Ons het bes probeer. So dis die rand uitgawe diakonie. Ons het ook baie lank gepraat oor diakonie. Waarom gaan dit? Dan die verse. Dus kom ek, hy 500 rand word per jaar betaal. 500 rand, daar was, ons sal maar net hy wat kilo in die hande kry van verlede jaar. Ek het met hom die Gysman gebel oor die 500 rand. Kyk jy, daar was 500 rand, 1000 rand en dan was daar 2000 rand gewees. Dit hang af van jou gemeente se inkomste. Ja, maar wil die total skryf van die 500 rand is onder Kyk, ek dink ons gewerk met 500 500 of 100 000, dit 500 000, 'n miljoen rand en 1.5. Help my reg, Dominee Stoffels, jy was mos daar. Stem saam. Maar wat ons moet doen is Sê net weer, Dominee Stoffels sê maar klaar saam. Sê net Ek weer van die stem saam. 500. Sê kom weer dan. Ek gaan maar sien om te sê hoeveel jy het. Taxi collect gou weer. Eers die half miljoen, dan is die miljoen en dan is die 1.5 miljoen. Ja. Miljoen. Ja. Ja. Miljoen is mos so 100 000, 100 rand, wat? 100, 100 000, né? Nooit nee. Maar Maar die idee was daar was drie totals. Daar was 'n 500 rand en 'n 1000 rand. Die 500 rand was vir die klein gemeente. Dit is 750 dan, die 750. Onder 1000, ek dink is onder 100 000. Dit was die kleintjies en dan die middelmatige soos ja, Aberdeen, bietjie is groter mos as wat ek is. Ek het 'n 100 miskien of ek het 'n 150, Aberdeen het 200, 300, 300, 400. En dan is dit die twee groot mega, die mega gemeentes. Draadloos. Die groot ouens, hulle is mos die ouens wat die 2000 gewoonlik wat het maar 5500 mos is. Ja, Maar dit was net om die ding aan die gang te kry. En ons sukkel om die ek wonder, kyk, ons doen ons nou 'n oefening. As we nou teruggaan, gaan die kassiere mos nou sit en dan gaan hulle mos hulle eie boeke opskryf, né? Hulle vorm A's. En dan gaan hulle ook om vorm A's mos nou instuur. Ja, hoe lyk dit? Dan word die berekenings mos nou daarvandaan gedoen. So die nuwe kwestor moet dan die berekenings doen van die vorm A's wat hy ontvang en dan moet die ring eintlik nou sê ons gaan terug op die besluit van 2024, 500 rand per gemeente wat kom ons sê 1000, hoe wil ek sê 500 000 rand of inkomste of 100 000 rand inkomste het en 500 000 miskien 1000 rand en 'n miljoen rand 750 rand of 1000 rand. Ek maak 'n voorbeeld. Ek weet u is nou gelukkig nie meer die koster nie. Hier is die koster nou. Koster. Ag, die kwestor. Oor die klok lê. Koster, kwestor. Klink maar dieselfde. Het klink dieselfde. Koster, kwestor. Klink nou soos hy kaartjie wat kollek af. Ja. Appels en eier. Sout en suiker. Ek wil vra broer Joos, deur u in hierdie oomblik, kan ons nie maar die ding op fokus nie. Ja, is op pad. Nee, hoor gou hier. Hoekom worry ons oor die ringskuld, 'n gemeenteskuld vir die ring, in plaas van ons worry nie oor die ring, ag, die sinode se skuld liewer nie. Kom ons sort die sinode uit en los die ring se 500 rand en 1000 en allerlei. As sort ons daar bo reg uit. Want ons klomp gee wat ons daar skuld, maar nou maak ons hier ook mekaar nie lekker nie. Ek vra maar net, hier het ons 'n verpligting. Ek stem saam, maar ek vra maar net, ons weet dan nou ons skuld so klomp geld daar by die sinode. Kan ons nie maar daarop fokus? Kry dit en dan hier ringsheffings en al hy betaal ons gewoonweg. Ek vra. Kan ek respond op dit? Dit is hoekom daai addendum as dit deurgelees is en dit word toegepas, dan hoef ons nie ringslegers te betaal nie. Dan help ons onsself eintlik. Die ring befonds haarself en ons is in 'n sterker finansiële posisie. Sonder dat ons enigsins, en ons kan selfs As daai ding kan werk, kan ons self ons help om ons sinodale offers miskien 'n persentasie bydra te maak. Mooi. So as ons nou net weer deurlees en ons kyk na die afbreek van hoe ons dit kan toepas, dan behoort ons sonder daai hierdie las, want dit gaan 'n las vir ons raak. Ja. En dit is sonder die las dat ons dan die ringse omstandighede kan verbeter of kan Die omstel. rings en En sonder as die vroubediening sê hulle moet einde maart al julle 30 000 rand gee. Hulle kan hulle geld dan hou. Ah, Lees net die addendum deur as jy daai ontwikkelingsfonds. Yes. Ja. Verstaan jy addendum? Op die oomblik het die soos die ring hier praat het die ring nie 'n sent is net die verenigings wat geld het. Bediening. Ja. Die Ah ja, die bediening. Wat is die model is dit nou? Geïntegreerde. De geïntegreerde model. Ja. Okay. Nee, ek is nie op die geïntegreerde, ek is op die naam van 'n bediening. Daar staan CMB, CVB, CJB. Dit staan daar. So die ander ding is as ons onze vorm A's gaan invul, Ja. as ons in elke jaar, en jare wat ons uitstaande is, wat ons 'n rekening so opjaag, en elke rekening wat uitkom is dubbel dit wat jy te gee. Dan gaan soos ons byvoorbeeld, as ons 150 lidmate het of 100 lidmate, dan gaan ons 800 rand betaal. As ons ons vorm A gaan submit, op die oomblik staan dit by 1000, almal het seker hulle skuld. Long skuld. Long skuld. Ons staan, ons in plaas van 800 rand betaal ek nou een by, ons betaal nou 1800. So ons gaan 1000 rand spaar. En dan vind ek nog, en dan kom ek agter dat die kerkkantoor kan eintlik ons vra, wat is jou inkomste? Want dis al wat hulle nodig het. Wat is jou inkomste? Hoeveel lidmate het jy? Is daai En daar kan hulle klaar vir jou sê, raai jy val by 8 rand. Ramme. 108 rande, klaar is jy. Hulle kan net dit vra. Hoekom soek hulle die hele vorm aan? Net dit. Hulle kan Net net daai dit vra. twee Dan gaan jy gouer op datum kom. Nou ons moet wel dit sê. Ja, maar die nuwe bestuur is Nee, u sê dit nou. 'n Mens vat nie maar anders se ding nie. Ek vat nou, ek gaan sê broer Pedoos het so gesê. Arnold Pedoos sê net daai twee goed Dis al wat nodig is. gaan gebruik word. En ek stem saam. Dan betaal dominee sommer al 5 jaar is het klaar. Dis wat jy hier met 'n groot rekening soek. Sit hy Wonderlike idee. Vloek en skel hierso, want waar gaan jy al die geld? Dis klomp geld, jong. Right, dis die uitgawes, broers en susters. Ons almal is op 'n lyn. Ons gaan nou na die einde toe. Ja, nee, praat. En dan meneer vra ons, wat is die As geld, ja. van die kerk vir die jaar? Timekeeper. Ja. Nou wil ek absoluut seker maak, die organisasie se geld net. Word die bygedragen. Deel van vorm. Ek wil net absoluut seker gemaak Alles, dat ons gaan daar- nou kom hier voor ons. Ekskuus tog. Ter wille van die tyd. Het ons nog ekstra halfuur nodig om aan te gaan? Hoe laat is het nou? Is nog 10 uur. Ja, dat hy kan ook kan gaan aankondig, hulle het 'n ekstra halfuur. Jo. Ja, ek Tyd vlieg. Het gaan nie help ons gaan nou ophou nie, want ons is nog in die middel van Nee, ons. die is belangrik. Ja. So ons kan miskien nog maar ons kan selfs aangaan tot 11 uur toe. Nee, sê maar tot 11 uur toe. Die rugby is Maar dan die, ja, die ouens kan Kan net die telling saam. Okay, dan kan hulle 11 uur 'n teebreekie vat. Nee. Maar hulle was klaar maak eers. Ja, maar ek bedoel ons gaan nog aan tot Kwart toe. Kwart voor elf. ja, kwart voor 11. Dan kan ons 'n kwartier breek vir die teetyd. Dan gaan het goed. Ons kan maar aangaan tot nou hier. Right. Vorm A. Ons het mos nou ons inkomste, ons het ons uitgawes. Vorm A. Kom ons begin met die eerste bladsy, dan gaan ons na bladsy 5. Bladsy 6. Eerste bladsy. Dis mos maar net nou van wanneer tot wanneer. Soos die jaar sal 20 Joos. Dominee? Nee. Op die voorkant, finansiële state van die jaar, periode vanaf 1 April, dit was nog op verlede jaar 2024, né? Tot 31 Maart 2025. Dan die naam van die gemeente, Ek kan maar mors op die ding hoor, so sien mos nou iets van. Dis eintlik daai kleur wat daar by op die level lê. Weet ook nie hoe. Die bloue. Gemeente se naam en te vir watter plek is die gemeente? Daar moet jy getal belemmende lidmate hoeveel lidmate het die gemeente? Die verslae. Ja. Dan is hy opgestel as wat jy gaan voorgelê word by die kerkraad, né? Onthou jou boeke moet eintlik geaudit word voordat jy die vorm A kan invul. Voor jy die vorm A kan invul, moet jou boeke geaudit is. Nou nie dat ons weer by die audit nou weer stil staan nie. Ons het vorm A word ingevul nadat jou boeke geaudit is. Right? Dan as jy geaudit is en die vorm A is ingevul en die vorm A na die finansiële komitee toe gaan wat voorgelê gaan word by die kerkraadsvergadering. As ons 'n finansiële komitee van die kerk. Al die diakens, die wykers was deel van die komitee. Kassier in die kerk is ook deel van die komitee. En ek weet elkeen gaan nou sê elkeen doen dit nou weer anders. Ek verstout my amper om so te sê. By ons is die finansiële komitee al die diakens. Ons werk by die kaartjies, die koeverte, dankkoffer koeverte. Die diakens deel dit uit, kom kerk toe, kerk, die finansiële komitee kom by mekaar en week 1 kry week 1 se koeverte, week 2, sodat die diakens kan weet wie se koeverte teruggekom. Dan moet natuurlik boekhouding ook wees van dit seker. Natuurlik, die suster, né? Weet Graaff-Reinet het kwitansieboeke. Somerset Oos, koeverte, né? Tony Stoffers. Al twee. Van ons gebruik ook, van ons gemeentes gebruik ook kwitansies. Dis die manier, is aanvaarbaar. Ja, al twee. So die koevertjies kom terug, hulle kom kerk toe, en ons kry dit in die kerk. Dan sit ons by mekaar, die komitee kom een keer 'n maand, miskien die laaste Sondag, kyk wie se koeverte dan maar teruggekom. So as daar boekhouding is, as Arnold P. Joos se koevert teruggekom het, gaan jy na jou wyklys toe en dan skryf jy ja Arnold P. Joos. En my naam is mos nou klaar vir die hele jaar. Dan kyk jy watter maand se dit teruggekom, dan skryf jy dit in. En dan, as dit klaar gedoen is, dan kassier. Die kassier moet by die bank uitkom. As hy iemand anders wat 'n voertuig het, sorg net dat u gedek is met u versekering. U kan geroof raak langs die pad. Sorg dat dit deel van die versekering is om u kollektes en inbetalings op te kan neem. Daar is so iets by Vermaak, anders Vermaak of so iets. Wat die kerkkantoor laas aangeveel het. En veral in die sendingkerk sit hy. Was dit so gewees. So dis die opset soos ek hom ken. Is almal, jy moet nog maar sê as die opset nou nie dieselfde nie. Okay. Daarna is dit oor aan u. State level. Ekskuus my meneer. State level. Ons het die dankofferkaarte, né, wat ons by die konsistorie inbetaal. Die diakens, ons stel dit vir my selle Sondag, elke Sondag sinne, gaan bank maandag. So ek loop maar bank toe, is daar nog nie so baie, baie geld nie. So ons gaan die bank maar so of om onkostes ook te bespaar, bankkostes, as ek sien is te min, dan gaan ek maar elke tweede Sondag gaan bank ek sommer so. So dis hoe ons dit nou doen. Hoe u bank op 'n Sondag. Nee, op die Maandag. maandag. Op die maandag. Kom ons Maandag. Sondag in aan ons geld kom konsistorie toe. Ons lidmate kom betaal. Ons het nie wyke nie. Ons is 'n klein gemeente. Almal kom betaal by die konsistorie in, waar die diakens sien, daar word gemerk en geteken hulle kaartjies. En die kassier, hulle tel dit, hulle oorhandig dit aan die kassier. Ons sê dis soveel gewees. En ek gaan tel dit en ek werk dit uit en maandag word dit sommer gebank. So. Dis nou as jy 'n bank in die dorp het. Sommer bank in die dorp. As jy nie 'n bank in die dorp het nie. Almal. Praat ek nog net met myself. Dit begon goeie banke. Ja. Nee. Ek sit Ek gaan so. Loop hulle Kos nou. Yes, daar kan 'n mens maar by die ATM inbetaal, hoor. Ja, deposit sommer. Maar daar by die ATM kaartless of Die probleem wat ek ondervind by die ATM is ja, kom maar sy funksie Partymal ek uit. Dan kan jy nie inbetaal nie. verstaanbaar. En nou jy kry R5 en dan jy kan nog mos nie daar. So met die gevolg is nou ek moet nog Standard Bank toe gaan om hulle om te ry. En as ek op die Standard Bank omry, dan soek hulle daar 'n rekeningnommer. Hulle soek jou rekeningnommer by Standard Bank. En nou gebruik ek maar die skool se nommer om die kerk se geld vas te kan kry. Halleluja. Hy tog. Omdat die ander keuse nie, anders dan moet ek Kam de boe. om te gaan omdraai en ek sal nie kan elke maandag dit ek sal dit nie kan doen nie. En nou kom jy by die OTM, sê jy dit dan skop jy sê hulle vat nie die die geld is nog nie weer reg nie. En nou klop hy dan nie met jou boek wat jy gesê het daar, want die kom nog 400 rand terug wat die ding nie nou wil vat nie. So dis die ander challenges wat ons gewoonlik sit, maar ander tye as jy mooi loop, nee, dan loop jy reg. As jy net hy omry van R5 kan hy mense vat nie R5. Wanneer ek maak myne sommer by die winkels klein of by die hotel, ek gaan ruil alles om by die hotel en die winkels. En by ons bank kan jy ingaan en sê jy ruil vir my die motor reg. Die ander mode is om struikele reg. Oh, Daar is nog tydjie. Load shedding. Dominee, maar ek wil net iets vra. Broers en susters, ek worstel met iets, hè. Het gaan oor die broer sê jou finansiële boeke moet geauditeer word. Ah. Ja, dis 'n probleem. Dis altyd 'n probleem wat ons gemeente het. Ek weet daar's auditeurs wat amper jou hele maand se dankkoffer of meer uit jou maand se dankkoffer vat. Ja. Dan het jy niks, jy het niks geld nie. Hoe gaan jy nou nog auditering doen? Dominee Basson was nie auditeur nie. Hy het dan die boeke geauditeer en dit was aanvaarbaar by die ring gewees. Ja. Ek praat nou nie van waar daar predikante is nie. Kyk, dis nou heel weer iets anders mos daar. SARS hulle dit wat nou weer iets anders. Maar ons gemeentes wat nie mense betaal of wat ook al nie, ons kry die mense kry honorariums. Is daar nie 'n ander manier dat iemand dit vir ons kan doen nie? Ons doen al die goede en die vorm A word ingevul en hy persoon teken net die teken net ons goede en dan submit ons dit ons een na die ring, die een na die wat en die een na die wat. Nou, Nou dat dit vir ons beter wees Of kan- dan skiep ons. Ons kan besluit om te sê ons vra vir dinges en ons gee hoeveel die persoon as julle omset 100 000 rand, ander is 50 000 per jaar, anders is 200. Die mense wat nou kan auditeur betaal is, kan maar betaal daar. Kyk soos ek dink Middelhof byvoorbeeld sal moet 'n auditeur kry want daar kom geld van buite van die departemente af, né? Ah, Ja, so, education. ja, jy verstaan so sulke geld so hy. Want ek het 'n stelsel, ek het nou middag saam met Dominee gepraat. Ah. Ek het 'n stelsel. Ek het die boeke van Sato het ek gehanteer van die branch. En hulle het so 'n Excel gehad wat jy as jy dit mooi so intik, hy ding tel vir jouself op, hy trek hom af, hy sit jou eind hier onder, dan gaan jy na die volgende maand toe. Maar hy gooi ook vir jou uit alles wat jy auditeer doen, die summary van jou inkomste, van jou uitkomste elke maand, en hy gooi ook vir jou uit jou annexure wat presies sê, dis jou inkomste en dan laaste is die ander een wat jy kan teken, die kassier, die dominee en wie almal onder kan teken. Mooi. Gaan dit nie die gemeentes net help? As daar so iets nie, dan het jy mos nou darm 'n ding wat sê jou boeke is daar en iemand anders het dit daar gegaan en dis reg en dan teken hy persoon net en dan kan hierdie vorm submit word. Want ons het regtig nie die muscle om so geld, so kom geld te hê. En dan wag jy so lank want dis hoeveel mense se boeke wat daar lê. Joyce, kan ek gou vra? Ja, praat maar. Ek het in my gemeente mense wat by auditfirmas werk. Nou hy lidmaat kan mos sy offer mos terughou. Dan gee ek vir hom R1000 per gemeentes. Sal u R1000 wil betaal? Ek vra maar net. Vir auditkoste per jaar. Net R1000. Nou sê ek vir hom of vir haar, nou sê ek vir hom, kyk, jy werk mos by GBG en die ene werk by, nou sê ek, dis jou offer vir die kerk. Maar jy doen die boeke van Graaff-Reinet Noord en Steytlerville en so aan en so aan en so aan. Ek dink vra. Ek dink ons moet gaan met daai gedagte. Sy hoeveel jaar as daai hier gesê? Daar's 'n sy en daar's 'n hy. Dan kan hulle Ek moet hulle nog vra. Hulle hoef hulle offers terug te hou nie. Nee, Ons betaal hulle mos. Ja. Nee, ek praat van hier by die huis. Gee hulle nie meer R1000 se offers nie vir die jaar nie. Praat van sy eie boek. Ek praat van hier vir die jaar. My ouditeur kos aan Ja, dat klomp duisend rande. Ja. Hier is die jong man of die jong vrou. Julle offer word die auditkoste. Ek vra, kan ek R1000? Ek wil nog daai mense gaan vra. Ek het klaar wel in gedagte, maar ek vra u eerste. Kan ek maar net R1000? Dis mos 'n billike gedagte. R12.000 kry jy dan vir nie eintlik. Wanneer is Mario weer? Jy's 'n lidmaat van die kerk en jy werk by die auditfirma. Ek vra jou auditfirma ook om te donate op daai manier. Ek vra, kan ek maar so maak? Ja. Dis wil jy moet toets. Ja, Ek is maar net 'n toets. Ja, as dit eties korrek is net ook. Dat gaan. Dit is belangrik. Dit moet Ek gaan my baas vra. Hulle het mos 'n code. Ja. Rekenmeesters het 'n code. Korrek. So as dit eties korrek is en hulle staan vir dit, want ons wil nie hê môre hulle is in die moeilikheid nie. Stem As saam. gevolg van dit. Kyk byvoorbeeld in Dominee Passon was ook nie audit nie. Ja. Maar hy het die kerk se boeke en het hy gesê, gee maar soveel vir my of julle kan besluit wat julle kan gee vir die dominee. Maar nou in die geval ons maak net seker as hulle voel hulle kan hulle werk, want dis nou hulle werk hy, want Ek gaan die baas van hy plek vra. Kyk, ek wil my lidmaat werk by jou. Maar kan ek voor u praat, ek wonder broer Piet Joos, jy is nou al 30 jaar kwestor gewees. Jy ken nou alles te van die ins en die outs. Ons kan ons maar vir jou gebruik. Nou jy mos af van die kwestor af. Ons, dis nou alweer by die rand. Ai. Dis baie werk, die dis baie werk. Ek wil kyk na 'n manier hoe ons kan sorg dat ons vorm A's klaar. Ons het 'n finansiële komitee, die kassier van die kerk is daar. Die kassier van die kerk werk met die boeke. Ons het 'n komitee die diakens saam met hy. Sê nou as 15 weer wyke soos by hulle 20. Ja, ons het 15. 15. 13. So dwaal op julle. 13. As 13. 25. Sê nou elke wyk het 'n diaken. As daar 13 diakens en die kassier is 14, 15. Die kassier is die persoon wat al die goed moet opstel. Dan ons hier, daai 13 mense wat daar is en die predikant, as die predikant daar is, kan daai groep mense nie seker maak of aan die Joos alles wat hier in die bank goed is, is deel van die boeke wat opgestel word. En vorm A, ek het nou by huistyd gekom wat ek sê, as jy begin en jy eindig en alles is korrek, dan moet iemand net deur dit gaan en kyk of dit reg is. Korrek. Dus 6. En as jy as die kassier sien, ek praat nou van 'n eerlike kassier, hoor. Ja. Nee, oneerlik. Jy maak nou voorbeeld, jy stel mos die man aan omdat jy hom vertrou. Of die vrou. Die vrou, jy vertrou die persoon wat met die geld werk. Korrek. Dan moet daai een, kan ons met daai klomp oë wat rondom hom is, dan kan ons dan kyk jy vorm A, uit jou boek uit kan jy vorm A invul. Ja. As ons hier klaar is, dan gaan almal sien hoe maklik is dit eintlik. Daar gaan 'n paar goedjies is wat ek verstaan ook nie so lekker nie, maar ek het nog Dominee Mason se laaste audit het ek gebruik. En ek het nou seker, dit was 19, is 20, 21, 22, 23, 24, 6 jaar. 6 jaar. 6. As goed, ek het hom woord, ek het hom bly vir bly gevat. Hier het besonder getal waar het jy hom gekry. Nou gaan kyk ek waar is dit? Mooi. Nou sien ek weer kry hom aan, nou weet ek okay, dis daar. Hier is 'n ding, waar het jy hom gekry? Gaan soek hom in die boeke, dieselfde boeke wat geaudit word. En een van die dag sien jy hoe maklik is dit as jy al die goed bymekaar sit. Ons gaan nie 100% alles daar kan kry nie, maar ons sal darm meer as 70% gaan in hy vorm A as aan die einde van die dag. Nou het jy 'n audit om 'n vorm A net in te vul. Baie van hulle verstaan nie eens die ding ook nie. Hulle verstaan. Hulle verstaan van die Vader nie. So as ons sê, jy vat jou boeke, jy en jou finansiële komitee, kyk of jy goed reg is. As alles reg is, vat hy boeke, vul die vorm A in, dis mos 'n admin ding nie. Dan kan ons die goed elke jaar opstuur. Maar nou moet, wat sê ons naam graag meneer hy? Kerk Gauram Botha. Nee, hy aan die Van Wyk te rond. Van Wyk te rond wat 6 maande vat. Ja. Ja. En as stuur hulle nog nie goed terug, ek soek dit, bring hy, bring hy, bring hy, bring hy en dan raak hy 6 maande, raak 8 maande. En het geld gaan net uit. En hy is klomp geld dat ons betaal in Die elk geval. ure. So vir my gaan dit makliker. Stel op die boeke, sluit die boeke af, almal kyk. Jy kan die hele kerkraad ook vat. Kom ons kyk. En jy wat die kassier is, verduidelik vir die mense wat gaan hier in. En as almal sê ja, ons sien die goed wat hier is. Weet van dit. Ons sien dit hierso in jou boeke. Dra dit oor vorm A toe. Lê dit voor, teken dit. Dan gaan ons 'n vormsak gooi. Ja. Wat ook maklik kan wees, wanneer daar kerkraadsvergaderings is, dit Die is word ook- voorgelê. Jy verstaan, dit is ook 'n check and a balance wat jy doen. Ja. In 'n kerkvergadering moet jy mos 'n verslag doen van die finansies, maar jou bankstate moet ook mos so daar. So dan is daar ook ten minste oor. Maar om dit reg te ek wonder kan 'n mens nie sê dat kabinet Moord se boeke kom na my toe en ek gee my boeke vir hulle, ons check ons boeke en ons is klaar, dan is het klaar, ek gee julle terug en myne is terug. En dit help ons om die check, net in die check waar het ten minste eksterne oë buite jou gemeente net ook daar net deur gegaan. Dan is dit nie 'n bietjie safeguard daai ene nie, as wat nou net almal gaan nou saam stem hierso, dit is mos nou die kerk daar en so. Of dan kom ons ringsitting, ons begin mos nou. Ons gaan nou die jaar is my kolomme nie so lyk nie, gaan ek ons my goede nou reg kry. Dan bring ons ons boeke hiernatoe. Dan sit ons weer vol, ek sal mos nie volgende jaar so baie praat soos wat ons nou praat nie. Hier is om die ding aan die gang te kry. Ja, Nou mooi. kom elkeen met sy boeke, jy bring net jou, hy ding lê nou aan die, hy ding, jy bring net jou, die kolommeboek, die kolommeboek, jy bring hom net hy joernaal, jy bring hom. As jy sien waarvan hy kom het, dan bring jy jou, dis nie nodig om te vul, jy kan hom ook invul. Dan bring jy, ons sal sorg dat daar vorm A ook is, dan doen elkeen dit hierso. Ek check, Gravenetsen, Stoffels check, Mooi. Persent jou Bethesda. Riet Bronson. Maar jy moet ten minste met die goed hier klaar kom. Kom. En ek weet as by, daar was ons tyd dat daar mense gesê, "Dink maar nie, dis al die goed van die jaar." Nou begin hy met die deur mekaar spin wat hier op behoort. Jy moet klaar kom met die goed, dit moet klaar in die kolomme wees, dit moet klaar afgesluit is. Jy moet klaar alles agter mekaar hê sodat dit gaan baie, dit gaan eers 'n uur vat om maar deur te kyk en as jy kyk, as alles klop, al die getalle, is hier 100 rand weg, maar die 100 rand, as daar iets wegraak, jy het dit gesteel het nie, het verkeerd tik op. Dan moet jy, as daar iets 'n getal verkeerd loop, dan moet jy in elk geval, dan gaan jy nou tyd spandeer, want jy moet vir alles 'n bietjie geld is. Dan gaan jy lank sukkel. Ek wil gou, ons tyd begin nou vir ons bietjie inhaal. Ek wil gou bietjie vra dat, soos op hele paar mense wat mooi skryf, ons moet begin neerskryf wat ons plan van aksie is. Ons het 'n hele paar gedagtes nou al gewissel, ek weet nie wie het maak notas nie, dat ons kan saamvat wat gaan werk. Ek hou van die idee van Bob Pieterse, dat 'n mens 'n pre-test doen voor die sitting. Dat jy ek sê Dominee Stoffels, kyk net gou deur my goede, want op hierdie manier het ek die vertroue en ek vertrou vir hom om daarna te kyk, nie om my te judge nie, maar vir my te help, né? Daar kom jy ou hierso, dan sit jy nou, o, ek het nou alles vergeet, maar ek het 'n klare pre-test gehad wat gekyk het, okay, hier en die, nou kan jy ook bietjie meer agtergrond hier aankom. En jy kom bietjie meer met selfvertroue aan. Want nou kom ek, oe, ek wonder wat gaan Pieter se nou van die goede van my sê, want ek onthou nou April maand dat ek daai syfer nie reg gehad nie. Maar daai ou het jou dalk net iets raak gelees wat jy gemis het. So as ek dalk die ou, as ons dalk miskien kan sê kom hier in Julie maand, kom ons stuur gou my boekies laat net na dat op Neville toe net gou vinnig deur my goedjies gaan en dat ek kyk wat hy optel, maar hy moet ten minste daarom ook ordentlik kyk daarna, hy moet net hierdie goed gaan en sê okay, dis alright nie. En dan nou kom ons by die sitting, dis nie nou weer hy wat kyk daarna, dis nou weer op Pieters wat na my goed kyk. En dit is dan is ook tyd wat ons bietjie spaar en ons help eintlik mekaar. So ek sal sê dat 'n mens gaan met die idee dat ons werk deur die kolomme en ons probeer dit nagaan met jou groep, jou finansiële komitee. Ek stem saam, sommige kerke het nie altyd die diakens met die capacity om die komitee te wees nie. So daar vat jy maar van die ouderlinge ook wat jy sien, hulle kan daarom ook nog 'n bietjie help. So en daai komitee moet werk en daai kassier moet heeltyd weet, onthou, iemand anders gaan weer na jou werk kyk. Dit moet netjies wees en wat mekaar agter mekaar wees en as dit nou agter mekaar is hier teen April maand, nou sê ek, right, kom ons stuur nou hierdie goedjies. Ons sit som nou om wat ons gedoen het. Kom ons stuur hom nou na ons eksterne persoon toe. En die eksterne persoon sê, right, ek het nou dit gekyk en dit gesien en kom terug en dan sê, right, ek dink jy kan dit net so stuur na die ringsitting toe of maak net hierdie goedjies. Dan het jy 15, 20 minute wat jy hier sit met die ouens se goede. Maar ons moet nog gaan werk, ons moet nie nou gaan sit met hierdie goede nie. Dan kom ons weer by die ringsitting en ons sê, ek het nog nie my boeke opgeskryf nie, dan is met jou eie luiheid. Maar moet ons dan iemand, ons in die gemeentes koppel aan mekaar dan. En ons die groot, die mega, die drie megas, is hulle in die pot of is hulle uit die pot? Nee, hulle moet saam stap. Okay, so ons moet gaan kyk hoe naby mekaar is die gemeentes dan. En dit gaan transport gaan inkom. Soos Pearson en Somerset, Pearson het min werk, Somerset het baie werk. Wil sê julle gaan vir my baie werk. As Pearson Somerset se boekies kyk en dan Somerset kyk Pearson se boekies. Steytlerville en Willowmore. Vir my is dit gemaklik daar een. Want ek het iemand waarmee ek kan beweeg. Waar is jy nou? Maar vir my is dit makliker dan Willowmore. Okay, dan kan ons Steytlerville aan Jansenville koppel aan mekaar, kan ons Aberdeen en Willowmore koppel aan mekaar. Witbrood kan ons ook maar haar, dit is ook haar. Dis ook dan ook, jy vat byna, ek vat jou, dis dit so. So, ja. Okay. As dit drie is, dan moet hulle maar ry onder mekaar. Dan vanaf die wet, nou die wet in Middelburg. En Noord of Noord. Ek wil nie hê dat ons moet sê dat klein gemeentetjies vat klein gemeentetjies of wat praat van getalle in gemeentes Ja, dan nou kyk waar, hoe naby mekaar kan ons wees. Dis wat ek probeer kyk. Kyk, die hele idee is ons leer by mekaar. So ek leer by 'n gemeente wat dalk 'n kleiner budget het of wat 'n groter budget het. Dit is eintlik die hele proses wat ons, want ek meen jy verbreek ook jou grense. Want baie keer limit jy jouself, maar jy iets met anders se goed te sien dat okay, hier word nou weer so gedoen. So is alles deel van 'n long term workshop wat ons mee besig is. Ja, maar ek sal nie kan sê hoe die indeling moet Ja, maar wees dis nie. my idee. Ons moet nou probeer iets kry laat ons daarom weet met wat gaan ons werk. Ja, dis hoekom ek sê ons moet nou sê wat wil ons doen en hoe wil ons dit doen? Waar toe ons sê vir die man, almal is nie hierso nie. Ons moet nou kan sê, right, ons gaan hier vandaan, dan gaan ons die kolomme begin opskryf. Ek dink dis die point of departure. Die kerkraad moet nou die komitee aanstel wat die kolomme gaan invul, of die kassier moet hom invul, dan moet hy sy komitee, hy moet verslag gee aan sy komitee, sy finanskomitee. En sy finanskomitee moet nou ownership neem. Ek dink dit is die punt. Daar is 'n swak ownership. By die kerkade. Hulle trust net die syfers. Hulle trust nie regtig die detail nie. So dat jy die kassier moet nou die goede begin doen en dan met die maandeliks moet hulle mos nou loop. Aan die einde van die boekjaar dan maak daai komitee mos nou 'n afsluiting van wat hulle gesien het ingekom en wat het uitgegaan. En na dit moet hulle dit nou summarize en die vorm A mos nou kan opskryf. Hulle moet mos wel in staat kan wees. Nou moet al die goed gaan, kry byvoorbeeld Graaff-Reinet en Aberdeen werk nou saam. Nou moet al Graaff-Reinet se goedjies gaan na Aberdeen toe en Aberdeen se goedjies kom na Graaff-Reinet toe. En dit is hoe ek nou dink wat ons hierdie ding aan die gang moet kry. Ja, dit is presies wat ek ook gesê het. Broer, ek stem saam. Ek wil net sê, kortpad, ek het nou hierdie hele ding gerekord. As u die opname wil hê, memory stick of whatever, vat dit saam, gaan kyk dit daar by jou huis of whatever. Hier is die recording, hier is die plan van aksie en so aan. Ons is verlore met dit ook nie. So baie dankie vir 'n begin, want ons het die informasie ook nou hier. Indirek kan ons ook nou dit verder vat na ons huise. Ek sê man, Ja, vorm A. Ons is klaar by voorkant net. Ja. As ons mos nou klaar die kerkasvergadering en die kant moet die vergadering onderteken word. Kassier teken, die konsulent teken of die dominee teken. Drie lede van die finansies komitee teken ook daar. Dan gaan ons na bladsy 6 toe. Bladsy 6, ons begin by bladsy 6 en alles werk van die middel af vorentoe en agter. Bladsy 6, ons begin daarso gemeentelike bydraes, gewone kollekte. En dan kyk ons maar, dis die inkomste net. Al die kolomme is nou daar. So as ek sê gewone kollekte of offergawes, hy is maar as maar so 'n kolom. Skryf hom net hy totaal neer. Dis mos die kollektes van elke 4 Sondae per maand en as die jaar verby is, is dit al 12 maande. Dan tweede, Sondagskooloffergawes, Sondagskool elke Sondag, elke maand, die hele jaar saam. Bazaar, die volg ons nog die trek, né? Ja, ja. So jy begin aan, as jy begin invul. Dankoffers, right? Ek gaan nou nie weer almal iets sê nie. Hier sal ons nou sien, is net die kolomme wat het donasies, okay. Bankfunksies, is daar. Tel hulle by mekaar. Klaar is ons met gemeentelike bydraes. Tweede een, registrasiegelde. Dominee Gysman en Dominee Stoffels, hulle wat so mense trou, as hulle geld vra, hulle sien mos die kerk moet verslag doen van hy geld, né? Ja, ekskuus tog, ek weet nou nie, miskien ek nou 'n bietjie agter die klip met alles te, maar bladsy 6, nommer 12 is op bladsy 2 ook, né, hulle loop saam daar by gemeente inkomste. Ja, maar dit is die laaste. Ja. Nee, ek bedoel net Dis dieselfde ding, ja. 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 Ek kom laaste na. Oh, okay, right. Die vanaf so. Ek maak eers al die inkomste klaar en jy kan sien wat is die inkomste. Dan is daar, sien nou, hy man kom en hy man wil ons seker nog aan, ja. Registrasiegelde, huwelike sertifikate, as daar geld betaal word, dan gaan hy gelde mos daar staan en dan tel jy hulle by mekaar, né? Ja. Gemeentelike werksaamhede, kry julle staatssubsidie vir diakonale dienste, vrouediens bystand, wat totals is aan ingee, diakonale dienste algemeen, Sondagskool, evangelisasie, lektuurverspreiding, hy is mos deel van ons kolomme. Ja. Verenigings, daar's nog nie bedienings nie, ongelukkig nie. Bediening. Daar moet jy maar spesifiseer, is dit vrouens? Ja. Is dit jeug, of is dit brigade, of is dit manne, nee? Daar gaan jy totaal kry. Dan bydrae ontvang van 'n buitegemeente, dis die geld wat buite die gemeente inkom. Daar sien jy mos nog wat is die woordorde daar, nee? So dan sit jy die totals en dan moet jy by elke bondel word daar 'n totaal gevra, dan tel jy jou hele bondel so goed by mekaar om vir jou 'n groot totaal te gee. nou nie deur alles gaan nie. Die uitgawe werk presies dieselfde. As onderafdelings, as jy na bladsy 7 toe gaan, daar by die uitgawe, salarisse, as jy na die uitgawe kolomme toe gaan, gaan al die kolomme daar is. Ons moet net kyk wat is die opbreek van die salarisse toelaat bydraes. Aan die einde van die dag gaan ons allerlei uitgawes kan invul. Dit bring ons op bladsy 8. Right, gaan ons na Dominee pas. Dominee Gysman se een toe. As ons gaan dan na bladsy 6 toe, gewone kollektes, allerlei gemeentelike bydraes word bymekaar getel, dan kry ons R20 000 byvoorbeeld. Dan gaan jy na bladsy 2 toe. Inkomste onder. Gemeentelike bydraes in bladsy 6, selfde woorde, né? Ja. So hy total wat jy daar gekry het, draai jy oor na bladsy 2 toe. Registrasiegelde staan op bladsy 6, jy skryf dit op bladsy 2, hier hy total neer. Gemeentelike werksaamhede nommer 14 staan op bladsy 6. Jy sien die nommers is dieselfde nommers, né? Ja. 12, 13, 14, 15. Bydrae ontvang van buitegemeente nommer 15, bladsy 6 15, bladsy 2 15. So daar skryf ons al die totals wat ons hier kry met die inkomste kolomme. Dieselfde met die uitgawes, alle uitgawes agtertoe is presies dieselfde nommers. Uitgawe nommer 19, salarisse, toelae en bydraes, bladsy 2, uitgawes nommer 19, salarisse, toelaes en bydraes. So jy gaan al die inkomste bymekaar tel op bladsy 2, dan kry jy 'n total. Al die uitgawes bymekaar tel, dan kry jy 'n total. Dan vra hulle jou, ag, dit gebeur mos nog. Jy die jaar R90 000, jou inkomste is R90 000, maar jy het mos nou 'n klomp, R1 miljoen nog in jou rekening gehad laas jaar. Nou is jou uitgawe 150 000, maar jy het R90 000 die jaar gemaak. Maar jy het 150 nog gehad. So jy spandeer nou meer geld as wat jy gehad het. As jy overspend, dan kort jy. As jy oor te veel geld het en jou skuld is klaar betaal, dit klink seker makliker, né? Ja. Daar bly oor, dan het jy 'n oorskot. So hy onderste deel op bladsy 2 is klaar ingevul. Bladsy die bokant van bladsy 2 is 'n ander storie. Vaste eiendom, ek net kyk waar is vaste eiendom. Bladsy 4. Bladsy 4 en bladsy 2. Waardes, vaste eiendom. Jy gaan nou met waarde gaan gedoen, die persoon was waarde gesit by elke by die vorm A was daar waarde gesit met al die goed wat jy het. Dit was nou 'n kerk daarso. Dat is die waarde van die kerk. Die pastorie, wat is die waarde van die pastorie? Ek het nou die laaste een gevat van Dominee was so 2019. En soos jy deur dit gaan, die vaste eiendomme se waarde bly presies dieselfde. Soos dit vir my lyk in die 4 2 jaar. So ons kerkgebou byvoorbeeld se boekwaarde was 90 000, dis al in elk geval van oppergaan, ek sien dit in my. Pastorie was 87 000, kerksaal was 100, kerksaal is duurder as die kerk, 164 000. So die vaste, daai moet jy op bymekaar tel, dan kry jy jou total en hy total is wat jy bring na die vaste op bla bla bladsy 2 toe. Meubels, jy weet mos as jy so wil kry, as skop julle die meubels, sit die meubelstukken en julle breek die stoele, so die waarde van hy goed verminder mos aan die einde van die dag, né? So dis by die meubels so, in die geval het Dominee Basson gesê, hy raak elke jaar met 10% van die total af. Hy kies jou wanneer hy het, gaan ons nie elke jaar so niet bly nie. Al hy dik vingers en skewe vingers Druk mos die knoppe laat hulle breek en al die goeders. So hulle raak stukkend, so die waarde raak minder, net soos ons karre. Betaal nou 500 000, as jy oor 'n jaar sien, dan sien jy is by 100 000. Hoe meer jy hom stamp, hoe minder raak dit. So dis presies dieselfde woorde, dis net 'n kwessie van tel die ander goed bymekaar en sit dit op bladsy 2. Die laste, daar is 'n blywe laste, bladsy. Waar is die laste nou? Laste hier op bladsy 5. Bladsy 5. Is daar so, tel hulle bymekaar, skryf hulle op bladsy 2. So bladsy 2 is klaar. Bo een onder. Ja, bly nou net bladsy 3 oor. Dis waar die offers, synodale offers, hy wat ons nie wil opstuur nie. En hy vorms wat ons moet kry. Daai een, ek dink hy gaan 'n rukkie vat hoor. Dis net 'n kwessie van, right, jy moet R1200 betaal. Jy het dit nie betaal nie, nou moet ons net aan ja, jy het dit nie betaal nie. Outomaties beteken die jaar se kom by en laas jaar se en dan weet jy mos nou is nou double up. Dan as jy 'n vaste belegging het, dan word dit ook op bladsy 3 gevra, né? Daar by kontant in die bank. Invloei van kontant en dan uitvloei van kontant. Dis nou weer goed op hulle eie, hy wat moet verduidelik word aan die einde van die dag. Maar dis 2 minute se werk. Ons was op bladsy 4, ons was op bladsy 3, was op bladsy 2, ons was op bladsy 5, ons was op bladsy 6, ons was op bladsy 7, ons was op bladsy 8. Was ons by 8? Ja. Uitgawes. Bladsy 9. Is net 'n kwessie van die synodale kollektes. As jy R1000 opstuur kerkkantoor toe, dan moet jy sê hoeveel gee jy vir al die organisasies. Dis daar by nommer 32. Jy sien ons het R400 gehad. En toe sê ons gee vir elkeen R20. Van die blokke gaan oop bly, né? Ons gaan nie al die blokke invul nie. Al die blokke is nie vir ons bedoel nie. Dan 32 is breek hom op. 35 is die ring se goeders wat 'n geld ons betaal in die ring. Right? Dan reeds opgestuur. As jy jou offers klaar betaal het, dan sal daar staan daar so, jy het dit betaal. As jy dit nie betaal het, ja, weet jy mos. Dit gaan ook maar vir jou aangedui raak. Daar bly niks oor nie, né? Dit maklik nie. Daar by punt 32, né? By 32, as die verpligte synodale. Ja, as jy hoef mos nie almal te kies. Sê nou maar jy nou sê, ek het nou 100, ek het 200 rand, 50 rand moet gaan vir Bybelverspreiding of jy kies daar, die ander 50 gaan vir jeugbearbeid. Jy sit maar self daar en besluit waar toe moet dat geld wat jy moet daar gaan by die gestuur het ook, hè. So jy moet nou nie vir elke een vir 2 sente gee nie, jy besluit op self vir wie gee jy nou. Right. Dan nou my laaste bly wat 'n skoon bly is. Want die persoon het altyd vir ons mooi boodskapies gestuur, né? Hy het vir ons mooi boodskappe gestuur. Hy sien hoe wil jy nie betaal nie, dan skryf jy hy. Hier staan auditverslag. Auditverslag, hy lewer kommentaar. Ja, jy het synodale geld gekry, maar jy het dit nie oorbetaal nie. Ja, jy het geld gekry vir dit, jy het dit nie oorbetaal nie. Jy het geld ontvang, jy het skuld gaan maak, jy het dit nie betaal nie. Jy het vir die mannebedieninge 10 000 rand gegee, maar die mannebedieninge het net 'n 2000 rand in die kerkrekening gehad. Jy het vir hulle 8000 rand betrokke gegee. Alle boodskappe is in die Engels gestuur. Nou lag jy nog as jy vra. Dan sê jy nog hoeveel het die vrouens gemaak vir die jaar? Soveel het hulle niet gegee? Nul, nul. Ja, hier is die mannebediening oortrokke, ja. Staan hulle wat 900. Hulle het nie geld gehad nie, maar hulle gebruik 950 rand. Al die goedjies, Neville die ken die goed nie. Al die goed het hy geskryf vir ons. Ja. Ek het gesê vir die jaar wat die datum is. Baas. Tel ons op vir die jaar, Wat sê wat wat is is dit? Waar gaan ons begin? Is dit vir die boekjaar of is dit Right, Boekjaar. Die boekjaar? En wat het jy nog op? Nee, weet wat sy sê, sy het meneer begin ons. Toe sê meneer, jy tel ons nou al op jou kollekte vir die jaar. Wil ek spesifiek weet, is dit nou vir die boekjaar? Ja. Ja. Tot 24 tot Maart. 24, 25. 1 April, Maart tot Ja. einde 2025. Oké, stuur jou totals in. En jy sien daar is twee blokke, né? Ja. Een vir die jaar tevore en een vir die, soos, hy gaan nou weet, ons gaan nou wees, 20, 23, 24, dis die vorige jaar. En dan 24, 25 is die huidige jaar. En as jy volgende jaar weer invul, so ons moet 24, 23 moet ons nou hier by sit. As ons volgende jaar invul, dan sit ons 24, 25. Nee, volgende jaar is 25, 26. 26. Ja, maar ons moet die vorige jaar ook weer by sit. As het 23, 24. Nee, jy dan 24. 24, 25. Dan gaan ons die jaar by sit. 24. Ja, as tot maart tot die jaar. Ja. 24, 50 gaan die vorige jaar wees. 23, 25. 23. Ek praat van 26. Ja, daarna. Ja. Vir die jaar gaan ons 23, 24 was die vorige jaar. Ja. Dan 24, 25 is die huidige jaar. Ja. So dit moet daar wees. Oké. En die vorige jaar sin gaan jy mos maar net oorskryf. Soos ek met nou van 19 hier, ons het nie 20 hier, so ek gaan nou van 19 en 18, 19 en 19, 20. Dis waar ek gaan begin. Hulle gaan op een, so jy kan jou maar vet smeer. Dis 20, is 1, 1, 3, 4, 5. Dis 6. Ja, so as hy vorms toe kom, moet elke gemeente dit opstuur, een na die ring toe. As een hou die vorm A, een na die ring, een na die sinagode mos toe, né? En een hou die kerk mos. Ons het altyd gevra dat hulle maar een moet hulle maar vir hulle hou, maar moet hulle maar twee vir die ring bring, dat ons seker is die ring se word aangestuur. En die kerkkantoors. Okay. Partykeer hou ons sommer, ons hou sommer al drie. Maar son was nog right, hy hou sommer een vir hom. Klaar. As net oor. Dis klaar. Ja. Is daar nog ietsie wat jy wil sê? Is klaar, is 45. Is 45. Ja. Kan jy net vir ons aankondig wat het Neville se Hemse mense gemaak? Hulle het, ek hoor iets van 1710. Hoor dit? Is 24, 10. 2410. Finance point. Was it 24 and or is it 10? Nee, maar dat is Die finance Hulle is nie- Wag. Broer Freek het nou vir my gesê 1710. Dit was ja. Die All Blacks voor. Er is A24. Die Springbokke voor. En daar, hoe is dit daar? Dit is nou 10. Ah, nog 20 minute voor. Springbokke se Hoe minute? 20 voor. Daar is nog- Moet ek dit rekord? Wat die kom maar nie waar. Is ongelukkig op die recording hier. Maar moet nou nie dit sê nie. Ons los daai gedeelte broer Joos. Hoor, hy man se tel. Wat sê? As nou oorgeskop weer. Is nog 5 minute gewees. 2910 is volgens moet ek stop hier. Ja. Nee.